Kijk net de gewilde competitie voor duo's, Zing. 7 jaar geleden heeft baie sangtalent ontdekt, maar de duo's tijdens die competitie heeft allemaal met de jaren verdwijnt. Daar is één succesverhaal uit die competitie. En hulle sê hulle loopbaan begin eindelijk nou eers. Hi Thelma en Jovan. Hallo. Waar was jullie alle jaren? Wel, ik denk, ik wil amper zeggen ons was op school. Ja, dat is eigenlijk een goede manier om het te stellen. Ons het, ons was in Zing, soos jy nou weet, en na Zing het ons besluit om die paikie te stap, leerkie, trappie vir trappie op. En ons is blij ons het gedoen, ons is blij ons nie instantly baboe gewees, en dit was net all of a sudden in your face, en ons daar, en ons verdwijn nie. Ons het rarig ons tyd gevat om naam te maak, en ons het nog nie groot naam gemaakt nie, maar ons glo in dag van ons. Ja. En baie harde pad gestap, dit was, ons het goeie mense ontmoet, en nie so eerlijke mense ontmoet, maar ek is blij dat het so lang gevat, en ek is blij ons is waar ons is, en ja, ons geniet elke oomblik. En jylle blij in George, denk jylle dis raadsam, is daar nie maar net groter gehore en meer geleenthede in Johannesburg nie? Dat is seker, maar ons redenasie is dat George een lighawe het, so as ons in Johannesburg moet wees, en kan ons maar vlieg hier naartoe of in die Kaap, maar die eindelike rede is ons maar bietjie bang vir Johannesburg. Vanaf Zing, is jylle altyd nog vir mekaar bestem gewees? Ja, wel, ek denk, baie ding het gebeur na Zing. Thelma is onlangs getrouwd. Ja. Met my. En ja, ek denk ons maar altyd geweet, ons sal eventueel saam op einde. Ons is al so 8 jaar, amper 9 jaar by mekaar, so, dis wat maar die paie water onder die brug mekaar leer ken, en ek denk die beste jare lê nog voor. En hoe kan julle dit reg om saam te leef, saam te sing en saam te werk? Ons glo in me-time. Ach, baie keer, soos wat sy sê, het ou maar bykie jou spasie nodig, maar ek denk ons is baie open en eerlijk met mekaar, en ons, en as daar dingiekies pla of dingiekies krap, dan sort ons maar uit. En, Jovan, dit was nog altyd die droom van jou om 'n vlieënier ook te word, het jy dit enigstens verwesenlik? Ja, ek het toe my privaat lisensie klaargemaak, en ek het, en ek is nou bezig met my commerciële lisensie, maar ook die ding is met die nieuwe album waarmee ons nou bezig is, dit hou maar een bykie bezig. So hou, kry nie tyd vir die goed wat jy nou graag wil doen nie, maar we'll get there. Julle het nou gesê van goeie mense wat wil julle pad gekom het en slechte mense, wat is slechte, wil julle praat oor julle van die slechte ervaring? Het gaan nou nie name noem nie. Ek gaan liefst praat oor die goeie mense. Ons het nou, ons is baie gelukkig, ons het een CD-contract gekry by baie goeie platenmaatskappy, en ek dink julle sal hulle ken, die broers Nick Stevens en Christo en Kobus Snyman, en ons is nou tans bezig met ons album, en ons is baie excited, ek dink het gaan een great album wees, nieuwe songs, splinter nieuwe materiaal, en ek dink het gaan iets wees waar op ons ook kan trots wees. En julle het al Zing deelgeneem, Thelma, jy was in die Idols top 10, en daar was ander songcompetities ook. Denk julle dit is een goeie manier om jou songloopbaan so te begin? Ja, ek denk dit is een baie goeie stepping stone, as jy so kan sê. En dis die ding wat baie van die ouwens nie besef nie, is na die competitie dink jy is gemaakt, en jy gaan uit die wereld, en jy gaan nou, jy weet, jy gaan miljoene series verkoop, en eindelijk werk het nie rarig so nie. Die eindelike werk begin eers die dag wat jy nou klaar maak met die competitie. En ons het, soos wat ons gesê, ons die paaikie gestap, en ons is nog steeds bezig om die paaikie te stap, maar ek dink, as jy harde werk is, en jy glo in jouself, en jy glo in jou product, op die einde van die dag sê die vruchte daarvan plik. Ja, en julle het mekaar te ondersteun. Dis die beste van ons. Is daar enige kinders in julle toekomstplanne? Tjoe. Wat sê dit al? Jo, dis die enigste vraag wat allemaal my te sal vraag. As het van my afhang het, ja, maar ek dink ons het maar, ons is maar eerst ons prioriteite. Ja, my baba op oomlik is ons album, so ek dink as dit eerst uit is, en ons is een bykie, dit gaan bykie toervat ook, en rondtravel, en dit is nie makkelijk met kinders, en my boete het 2, en hulle is wonderlik, maar as ek lus is vir kinders, gaan keier ek vir my, en dan besef ek, hoe kom ek nie nou al het, he. En wat sê jy, Thelma, is
Jovan se beste eienskap wat jy nog steeds of iets wat nog steeds jou voet onder jou uitslaan na 8 jaar so. Mooi ding. Vir jy, hy's 'n fisieke goeie mens en ek dink jy hoor dit van baie mense, maar ek sê baie vir my is 'n baie betere mens as ek, want as iemand my kwaad maak, dan sal ek sal nie sommer maklik weer met hulle wil oor die weg kom as hulle nou regtig te nagekom het nie, maar hy het 'n baie goeie vergewensgesindheid wat ek nogal elke dag by hom ek as ek dit kan kry by hom, sal dit nogal great wees. Hy is mooi ou. maar meer as dit is het my wat binne aangaan. Hy is regtig waar 'n baie mooi mens. En Jovan, wat van Selma maak nog steeds elke dag jou kneelam? Dink mooi. Selma is vir my 'n baie mooi mens. Hy het ook 'n sagte hart, maar wat vir my baie goeie eienskap van haar is, sy is die verantwoordelike een tussen ons twee. Ek sal byvoorbeeld nie dink aan verantwoordelikhede en sulke goed hier, as wat hy vir my sê, hey, ons moet dit en dit en dit doen. So, dis ook vir my baie mooi eienskap. Wel, julle, het was 'n plesier om julle hier te hê. Dankie dat julle gekom het en ons kan nie wag vir julle album nie. Baie dankie. En vir al die wannabe sterre daar buite, Selma en Jovan is weer eens die bewys dat sukses 'n lang paadjie is om te loop. Ons sien julle volgende week, soos elke week, Saterdagaand, 9 uur, op Kyknet. Die Glitterati span en gaste vlieg met die komplimente van Mango.